Right, goeiemiddag mense. Ek staan hier so met Evergreen se afrigter, Coach Okkie. Coach Okkie, goeie pad wat julle geloop het vir hierdie jaar. Julle bevind julleself hier so in die semifinal van die Adams Cup. Het jy gedink julle gaan vandag hier wees? Yes, om eerlikwaar te wees, nee, dit was 'n baie baie moeilike jaar. Daar was baie baie obstacles in ons pad gewees. Maar dis voorwaar vir ons 'n prestasie, want dit is ons eerste jaar in die Adams Cup. En ons staan hier in 'n semifinale. Dis 'n wonderlike prestasie met 'n groep jong spelers wat die game baie na in hulle hart dra. Sê vir my, wat is die secret van jou span? Die secret, die groot ding is, hulle het 'n never quit attitude. Alles wat hulle doen is never quit. Hulle gee nooit op nie. Sê vir my, julle is van Evergreens, Krakeel. Evergreens Krakeel, daar so in die Langkloof, in die Langkloof area. Ja, so ek ken 'n hele paar manne wat daar so speel en so meer. But sê vir my, as julle nou vandag nou se wedstryd approach, hoe approach julle vandag se wedstryd en wat is die doel met vandag se wedstryd? Die basiese hele doel vandag is, as jy op daai veld gaan, moet jy alles beter as jou opponent doen. Jy moet beter dryf, jy moet beter clean, jou lynstaande moet beter wees. Jy moet beter tackle en jy moet in hulle gesigte wees. Coach Okkie, sê vir my, julle is mos nou hierso in die eerste jaar in die Adams Cup, né? So as jy hierdie semifinaal wen, beteken dit jy is basies 'n free promotion wat jy kry na die Grand Challenge toe. Sê vir my, watter voordeel sal dit vir die of wat sal dit vir die gemeenskap doen as julle daai promotion kan kry? Ja, dit sal wonderlik vir die gemeenskap wees, maar weet jy, die gemeenskap is die hele jaar. Jy is hulle bank vas agter hierdie seuns. Is 'n groep jong talentvolle seuns. As ons daar bo gaan wees, dan is dit eintlik die vrugte van die jaar se harde werk wat ons aanpluk. 'n Wonderlike groepie spelers met 'n gemeenskap wat bankvas agter hulle staan. Coach Okkie, ek sê vir jou baie dankie en voorspoed vir vandag se wedstryd, hoor. Baie dankie.